Ons is hier saam met coach Mirko Geduld. Coach, 'n wedstryd wat wipplank gery het. Ons praat eers oor die wedstryd. Maar jou insette, hoe was die game vir jou gewees? Ek dink weer eens het ons vandag stadig begin. Seagulls het het vroeg gebring in die game, nou so 'n bietjie onder druk. Maar tweede helfte het dit baie beter gegaan. Ja natuurlik, ons beklei nog steeds, maar soos ek sê, ons qualify ook vir die top 8. Volgende week nog een wedstryd wat oor is teen Groot Brakrivier weer eens in die gaatjie. Hoe is die voorbereiding met die span tot dusver? Bietjie moeilik, ons sukkel met 'n paar beserings, maar ons bekkie jong manne in die span en daar's definitief 'n opwaartse kurwe in hoe ons vorder in die liga. Ja, coach, natuurlik soos jy sê, daar is 'n hele paar beserings, maar natuurlik ek sien jy is besig om diepte te kweek binne in die span deur baie spelers geleentheid te gee. Dit is 'n baie goeie ding, maar met die voorbereiding vir die top 8, hoe dink jy, hoe gaan die top 8 uitdeel? Gelukkig is die beserings nie langtermyn nie. Ons behoort baie van ons spelers weer next week terug te hê op die speelveld. Is maar die top 8 gaan taaf wees. So elke week gaan knockout wees, maar as ons kop hou en hard werk, behoort ons dit te maak. Trots op julle, coach, en sterkte vir volgende week. Asai, baie dankie.